Ouens, soos ek gesê het, is ons besig met genesing. En hierdie week het ek so gaan sit en 'n CD, dit is nie 'n volle uur nie, so seker so 50 minute wat ek plus minus, het ek so van die genesingsskrifgedeeltes en wat ons die afgelope tyd na gekyk het, die hele ding van genesing, het ek op daardie CD gesit. So daar is 15 CD's beskikbaar op hierdie stadium by Ian. Ons gaan dit so teen R10 'n CD verkoop. En my raad aan jou gaan wees, vat hierdie CD, sit hom in die CD-speler en laat toe dat die woord sê geloof is uit die gehoor, gehoor is die woord van God. So laat toe dat die woord van genesing jou geloof opgebou word, sodat genesing 'n deel van jou lewe kan word. So ek sê maar net, die CD's is beskikbaar. Unfortunately, I haven't had time to do it in English, but this coming week I believe I'll be able to do it in English for those who are English speaking, and I'll finish that CD, I believe, this week, and it will be available next Sunday for those who are English speaking. And unfortunately, I cannot speak Tswana. Otherwise, I would have done it in Tswana as well. But yeah, so I really believe with all my heart that the Lord wants to do something in our lives concerning healing. It's part of our inheritance in Christ Jesus. Healing is part of our inheritance. That's why he died on the cross. Dis hoekom hy aan die kruis gesterf het. En ja, ek het deur die afgelope tyd het ons daarna gekyk. En soos ek sê, ons is steeds besig met genesing. En ek gaan vanoggend spesifiek bedien oor een versie. En ek glo die Here gaan vir ons help om iets nog meer as ooit te verstaan. En ek voel net die afgelope tyd, dis ongelukkig, vanoggend, toe ek nou gaan sit en ek dink aan vandag, en ek is besig om voor te berei, toe dog ek wens so ek kan alles wat ek afgelope tyd gesê het, net weer kompakteer en net weer vanoggend, voordat ek begin, net weer allemaal bewus maak van die fondasies. It's like building a house. It's layer by layer. Dis soos, hoe kan ek sê, stene op stene wat ons besig is om te bou. En daar is sekere dinge wat ek glo wat die Here vir ons gehelp het om reeds te sien en te verstaan. So terloops, as jy nou dalk hier is vir die eerste keer en jy wil dalk nou 'n bietjie, jy wonder nou wat die afgelope tyd gesê is oor genesing, jy kan na ons webtuiste toe gaan, CL Church, dis die webtuiste, CL kleinlettertjies Church, en jy kan daar so, is al die preke van die afgelope tyd, ons sit dit op YouTube, so jy kan op YouTube dit gaan luister as jy wil, en sodoende hoor en jouself geestelik opbou wat dit aan betref. So kom ons bid net saam. Vader, ek dank u vanoggend ook vir u woord, dat die woord lewend en kragtig is en skerper as enige tweesnydende swaard. Ek dank die Heilige Gees dat hy hier is om ons geestelike oë oop te maak, om te kan sien en te verstaan wat ons hoor. En ek dank die Here dat u salwing is op u woord. En ek dank die Heilige Gees dat u my in staat stel om die woord met boldness en waarheid te spreek, soos u dit op my hart lê en soos u my in staat stel. Ek dank u daarvoor in Jesus naam en almal sê amen. Nou die skrifgedeelte wat ek vanoggend wil lees is Handelinge 10 vers 38. Net die bietjie agtergrond, Handelinge 10 vers 38. Die Petrus, julle ken die storie, gaan lees maar gerus die hoofstuk 10. Dis toe die evangelie vir die eerste keer by die heidene uitgekom het. Dis 'n bonatuurlike werking van die Heilige Gees, is eintlik vir my een van daai hoofstukke wat jy kan sien, en dis waarom ek glo, dis moes eintlik die boek Handelinge, moes eintlik die Handelinge van die Heilige Gees gewees het, maar ek verstaan as hy sê Handelinge, want dis eintlik Handelinge wat die Here deur sy Gees deur mense teweegbring. En as jy nou gaan sien hoe dit georganiseerd is, eers het die engel aan Cornelius verskyn en vir hom gesê, ek wil hê jy moet manne stuur na Joppe toe waar Petrus was. Intussen
begin die Here met Petrus te werk. En toe hierdie manne by Joppe aankom, toe is Petrus besig om die middag te bid en hy sien hierdie visie en die Here praat met hom deur hierdie visie. En toe hy klaar die visie gesien het en nie verstaan wat aangaan het, toe sê die Heilige Gees hom, daar is manne by jou deur wat ek gestuur het. Dit is baie interessant, as jy dit gaan lees. Hy sê, ek het hulle gestuur, die Heilige Gees. En dan sê hy, ek het hulle gestuur, maar die engel het vir hom gesê, hy moet hulle stuur. Maar dis die Heilige Gees. Verstaan jy, die Heilige Gees het die engel gebruik. En hy sê vir Petrus, gaan saam met hulle sonder, moenie vra nie. En hy kom daar by hulle, en as jy die interessantheid is hulle, as hy in hulle huis instap, hierdie ou Cornelius se huis instap, dan sê hy, dis eindelijk nie vir my geoorloof om by jou te wees nie. Wat een manier om in iemand se huis in te stap. Sê, eindelijk mag ek nie hier wees nie. Maar nou ja, ek staan onder een hoër autoriteit, so ek is hier omdat hy my gestuur het. En hy begin met hulle te deel en die hele story het uiteindelik wat gebeur het. Petrus het vir hulle die woord gedeel, onder andere hierdie, en die volgende oomblik, terwyl hulle nog sit en luister, val die Heilige Gees op hulle, hulle word eindelijk bonatuurlik weergebore en vervul met die Heilige Gees, want hulle begin in tale te praat en toe sê Petrus, wat verhinder hierdie mense om gedoop te word en hulle word gedoop. En op daai manier het die evangelie by die heidene uitgekom en dit is eintlik vir my wonderlik as jy nou verder gaan kyk in die volgende hoofstukke, dan word hulle voor die apostels gebring en wat hulle sê, hoor jy so nou, hoe is dit dan dat julle daar na hierdie ouens toe gaan en die evangelie aan hulle verkondig? En dat, toe sê Petrus precies wat gebeur het en toe hy klaar gepraat het, toe sê die ouens, nou verstaan ons dat die evangelie bedoel is vir alle nasies. Dit is eintlik in kort my eie weergawe. So prys die Here daarvoor. Nou, hierso, ek gaan net vers 38 lees, en ek gaan eers in Afrikaans lees, en dan gaan ek in die Amplified lees. Hy sê met betrekking, Petrus is nou bezig om vir Cornelius en die mense wat daar vergader is, hierdie woorde te spreek. Hy sê, met betrekking, tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. Ek het hier geskrywe, hierdie is een van daai versies wat jy eintlik 'n paar weke lang mee besig kan wees. Hy is so gekompakteer met waarheid. Hier is soveel in hierdie versie. En ek gaan dit vir julle, ek lees dit vir julle, ek dink is al reeds op die bord, in die Amplified vertaling. Hy sê, how God anointed and consecrated Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with strength and ability and power, how we went about, I love this, ek het, ek like hierdie. Hy sê, he went about doing good. Doing good. En as jy die Vader se betrokkenheid in hierdie versie sien, as jy dit lees, en hy sê op die einde van die dag, for God was with him. So he was doing good, because God is good. God is goed. Doing good, for God was with him. En dis my great, ons sal nog 'n paar dinge gaan sien verder. How we went about and doing good and in particular curing all who were harassed and oppressed by the power of the devil, for God was with him. En ek julle weet, God was with him. Die Here was met hom. En dit is vir my een van die wonderlike dinge. Nou, die eerste ding wat ek julle aandag op wil vestig, is hierdie. Hy sê, in die Afrikaans sê hy, hy het die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees wat onder die mag van die duivel was. Die Engels praat van, die Amplified sê, he went about and curing all,
Ek hou daarvan, caring all. Almal. Who are harassed and oppressed by the power of the devil. Ek het so 'n bietjie na my die Griekse woordeboek gaan kyk en 'n paar die betekenis van hierdie woord uitgehaal. Nou, dit is in Engels, so luister net mooi. Hy sê, wat onder die mag van die duivel was. Jy kan ook sê, wat onder die autoriteit van die duivel was. Die Engels beteken oppressed, troubled, under the power, beaten down by the devil. Hy het hulle allemaal genees. Die betekenis is, hy harde bie vir my, hy check my so en dan gaat hy. Nou luister hierna. Die betekenis hiervan is, to exercise dominion against. Dominion. To rule. All those who are under the dominion of the devil. All those who are under his rule. To tyrannize. To oppress harshly. To cause hardship, pain, torment. To annoy. Gaan nou iets vir julle daaroor sê. Trouble. Cause anguish. To treat in an evil way. To cause hardship. Nou let wel, die woord sê, wat onder die mag van die duivel was. As jy een skrif wat jare gelede vir my oopgegaan het, wat my eindelijk my leven verander het, die skrif sê, in Johannes 10 vers 10 sê, die dief, wat dui op Satan, kom net om te steel, te slag en te verwoes. Dis sy natuur. Hy kan nie vir iemand goed wees nie. As die duivel vir iemand goed is, is daar 'n hak aan. Hy mislei om deur sekere dinge wat die ou ervaar, en dis nogal nice en fine. Dit voel vir die oomblik great en dis goed. As ek dink aan selfs alkohol, as ek dink aan verdwelms, dit laat jou goed voel vir die oomblik, maar daar's 'n hak aan. Want hy bring jou daardeur in slavernij om jou uiteindelik dood te maak. Dis wie hy is. Hy's 'n dief. Hy slag, die Engels sê, kill, he destroys. Dis wat hy doen. En ek het gedink aan hierdie woordjie, wat hy sê, oppress. Toe dink ek aan 'n eenvoudige ding, verkoue, griep. Nou vraag ek vir jou, ek glo almal van ons het op tye verkoue ervaar en griep ervaar. Nou hoe voel jy wanneer jy verkoue het? Behalwe jou neus wat nader aan rou is en jy kan omtrent nie behoorlik, soos hulle in Engels sê, operate nie. En griep, jy, ek het nou die dag sulke simptome in my lyf gehad, jy wil net lê, maar as jy lê, dan is dit nog steeds sleg. Wele, wat noem hulle dit? Oppression. Oppressed by the evil one. Is daar enige iemand wat verkoue of griep symptome het op die oomblik? Steek net jou hand op. Enige iemand. Staan net asseblief. Staan net waar jy staan. Vader, in die naam van Jesus neem ek autoriteit oor elkeen van hierdie symptome. Hierdie toestand, I say in the name of Jesus, be healed. Wees genees in Jesus. I take up authority over you, because the Father has given us all authority over sickness and disease. So I say, be healed in Jesus' name. Ontvang het in die naam van Jesus.
Met ander woorde, dink net, ek het gedink aan hierdie eenvoudige ding, soos van verkoue en griep. Dit annooi jou. Sien jy, as jy dit het, jy wil nie met mense praat nie, jy wil nie werk nie, dit is nie lekker nie. En so is dit wat ons moet verstaan. Dit is wat die woord van die Here sê. Dit is wat Jesus kom doen het. He came, en dit is wat vir my die blessing is. Hy sê, God anointed him with power. Hy het hom gesalf met die Heilige Gees en met krag om rond te gaan en almal te genees wat onder die mag van die duivel was. Nou, dit klink baie erg as jy dit so lees, dan sê jy maar, as iemand siek is, jy weet, dis onder die mag van die duivel, maar dis hoe die woord dit beskryf. So dit beteken nie, jy is duivel beset as jy siek is nie. Maar dis, ouens, al wat ek vir julle wil sê is, dis hoekom ek griep en verkoue gebruik het. Want selfs dit, dan praat ek nie eers van kanker nie, dan praat ek nie eers van vigs nie, dan praat ek nie eers van ander goeders nie. Ek het nog nooit 'n ou gesien, wat as hy verkoue het, of griepsymptome, hey Jack, halleluja, dit gaan met my kruit, en dis hoe hier rondloop, is ek reg? Dis oppression. Ouens, ons moet verstaan, dit kom nie van die Vader af nie. Die Vader het dit nie bepaal nie. Dit was nie deel van die Vader se plan en wil vir hierdie wêreld nie. En Jesus het gekom om dit te neutraliseer. So wat jy vir my eintlik wil sê is, ek hoef nie verkoue te kry nie. Jy hoef nie. Ja, ek hoef nie griep, jy hoef nie. Dis deel van jou en my se erfdeel. Dis ons erfenis in Christus Jesus. Dis waarom ek sê, ek het voor hierdie Sondag, soos wat ons aangegaan het, een van die dinge wat ek by stil gestaan het, dink is 2 of 3 weke terug, het ek gepraat oor 1 Petrus 2 vers 24. En die woorde sê, Jesus het eers ons sondes geneem, en so dat ons nie meer vir die sonde hoef te lewe nie, en dan eindig hy daai versie, 1 Petrus 2 vers 24, eindig hy met sê, deur wie se wonde julle genees is. Deur wie se wonde jy genees is. Jy is genees, as jy weergebore word. Die dag wat ek en jy weergebore word, is deel van dit wat in die pakkie is, as ek het so kan stel. Goddelike gezondheid. Julle sê vir my, joh, maar ons word omring daardeur, dis 'n algemene ding. As 'n ou met die naam van E.W. Kenyon, E.W. Kenyon, gaan lees 'n bietjie van sy boeke. Hy het hierdie waarheid ontdek. En hy het dit in sy gemeente vir die mense begin deel. Vir 34 jaar lank was daar geen siek mense in sy gemeente nie. Koos hier vanoggend. Koos Barnard. OK, Koos is nie vanoggend hier nie. Hy gaan hoor wat ek sê. So daar, in sy gemeente was daar geen mense wat jy sou besoek het wat siek is nie. Koos is dis sy hart. I love it. Vir 34 jaar lank, ek dink is so lank as wat hy gelewe het, was daar geen siek mens. Die ouens het in sy gemeente ingekom en deel geword, dan was hulle siek. Kort voor lank is hulle genees. Laat die mense een bietjie dink. Die woord van die Here sê, deur wie se wonde ek en jy genees is. Ons is genees. Dis 'n afgehandelde saak.
Dieselfde is op my op die bandjie vat ek byvoorbeeld Matteus 8 vers 17 wat sê hy het ons krankheid op hom geneem. Jy sien, en dis wat ek jy wil aanmoedig om te leer. Gaan sit met die versie en sê, wat beteken dit as hy sê, hy het ons krankhede, ok, haal die ons uit, sit my krankheid. Hy het my krankheid, hy het my verkoue, hy het my griep, hy het my kopseer, hy het my vigs, hy het my kanker, het hy op hom geneem. Hy het dit gevat, hy het dit gedra, hy het dit geword. Hoekom? As hy dit gedra het, hoef ek het nie meer te dra nie. Ons, dis die woord van die Here. Dan sê ek, en dis wat die woord sê, hy sê, en op die stadium het Jesus vir ons gesê, hy sê, laat het vir jou wees, volgens jou geloof. Jy sien, die onus is nie op die Vader nie. Ons, hoor wat ek sê. Die onus is nie op die Vader nie. Wat, of hy my wil of nie genees nie. Ons het daai ene gedek. Jesus sê die woord het almal genees. Hierso staan dit in hierdie versie. Hy het almal genees. Daar het nie een persoon na Jesus toe gekom wat vir genesing. Die woord sê wat hy weggewys het en gesê het, hoor hierso, hierdie situasie, ek ervaar my gees, die Vader sê, hy het dit vir jou gegee, want hy wil jou iets leer. Hy het 'n plan hiermee. Nie een nie. Jy kan die evangelies, bo tot onder, van onder tot weer bo, dwars, van bo af onder toe, waar ook al, hoe dit lees, jy gaan nie een plek kry, waar Jesus, na iemand na Jesus toe gekom het, wat hy nie genees het nie. In partij van die gevalle het hy gesê, jou geloof het jou gered. Want die ouens het iets gehoor, en hulle daarop gereageer, en geneesing ontvang. So hy sê net vir hom, jou geloof, die feit dat jy dit geglo het, dis hoekom jy genees is. Nie jy nie. En ek wil net vandag vir u sê, Jesus, Christus, is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Hy het nog nooit verander nie. Godsdienst wil ons leer. God het een of ander plan. Hy het een of ander wil. Ek het hierdie goed klaar gedek met die, in die afgelope tyd, wat ons oor geneesing gepraat het. So ons moet hierdie goed verstaan. Broers en susters, en dis my en joune, ek en jy kan besluit wat ons daarmee wil doen. En dis nie al nie. As ek besluit het, dit is my voorreg, dis my reg, dis wat Jesus vir my verkry het. Hy het 39 sla op sy rug gekry. Hy het hom flenters geslaan. Hy het hom gegeesel. Hy het die woord sê, gaan lees Jesaja 53. Hy het nie meer die gestalte van 'n mens gehad nie. Sy rug was 'n bloederige massa, want in daardie geesel van hom, was waarmee hulle hom gegeesel het, was daar stukkies been, wat hulle in dit gesit het, wat ek verstaan. Want as hy in jou, as hy geslaan word, dan pluk dit 'n stuk van die vleis uit. Hy het 39 houe gekry. Op 'n stadium, verstaan ek, het hulle gesê, alle siektes wat jy op die aarde kry, kan in 39 kategorieë ingedeel word. Nou ek het dit nie self nagevors nie, maar dit is wat jare terug wat ek gehoor het. So hy het vir elke siekte 'n hou gevat. Hy's flenters geslaan, broers en susters, vir jou en my. Deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. En ek sê vir jou vandag, in die naam van Jesus, deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. Ek gee nie om wat die ding is wat jy dra nie. Sien nie om nie. Die sy wonde, daar was nie uitsonderings nie. Jesus het nie uitsonderings gemaak nie. Die sy wonde is jy genees. Die woord sê, dit het klaar gebeur. Jy hoef nie eers te vra daarvoor nie. Jy kan net sê dankie.
Dis jou erfdeel in Christus. Dank die Vader dat ek uitgevind het jare gelede. My erfdeel gaan nie, is nie net enig in die hemel nie. Ja, as ek enig in die hemel is, sal ek gesond wees. Halleluja, dan sal ek nie meer hartseer wees nie. Dan sal ek voorsiening hê. Dan, ouens, daar is 'n deel van ons erfdeel en is 'n groot deel van ons erfenis. Ons het 'n erfenis wat vir ons wag in die hemel. As jy 1 Petrus 2, 1 gaan lees, dan sê hy die ewige lewe. Dis wat deel is van ons erfenis. Dis ons erfenis, die ewige lewe. Dis deel van my erfenis. Ek het klaar iets daarvan gekry. Want die dag toe ek weergebore is, het ek begin lewe. Ek het klaar die ewigheid in my. Die lewe van God is klaar aan my. Hierdie liggaam gaan op een of ander stadium, oor baie jare, van nou af, gaan hy uitklatsch. Hy gaan net sê, okay, that's that, genoeg. Dis nou genoeg. As ek oud genoeg is. Dan sal hierdie liggaam stop. Maar my gees lewe al klaar vir in die, is, my gees is klaar in die ewigheid. Ek lewe. Ek het die lewe van God in my. As ek eendag doodgaan, iemand wat doodgaan, wat weergebore is, sê, hoe is dit? Ek wil vir jou vraag, hoe is dit om van hier af na die voorportaal toe te stap? Daar waar die deur is. As jy trap oor en as jy, oh, okay, hier is ek nou, hier is ek in die portaal nou. So is dit om dood te gaan. Stap nie, dis nie een groot story nie. Nou ek wil sê, as jy aan die ander kant kom, is daar een paar goeie dinge wat vir jou wag. In die eerste plek glo ek, soos wat ek verstaan, die engele wag vir jou. Hulle vat jou in. Ok. En jy kom, jy is verewig by die Here. So ouwens, verstaan dit. Nou, in hierdie hele ding, die woord van die Here sê in 1 Johannes 3 vers 8, na aanleiding van hierdie versie, wil ek dit lees, 1 Johannes 3 vers 8, 1 Johannes 3 vers 8, hy sê, halfte van die versie sê, vir hierdie doel, for this purpose, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn, om die werke van die duiwel te verbreek. For this purpose, the Son of God was manifest to destroy, ek hou van die woord, to destroy the works of the devil. Ek hou van die Amplified wat julle nou reeds daar sien. Ek wil het maar net lees vir myself. Hy sê in die Amplified, 1 Johannes 3 vers 8, hy sê, the reason the Son of God was made manifest, visible, was to undo, destroy, loosen and dissolve the works the devil has done. To dissolve, om dit op te los. To loosen is om te laat gaan. Ek dink is in Lukas 13 wat hy gepraat het van hierdie vrou wat sy het die gees van krankheid gehad, sy het volgens my het sy in mekaar getrek. En toe Jesus haar genees, toe die ouwense saak met haar, toe sê hy vir hulle, dis een dochter van Abraham, moes sy nie op die Sabbat genees word nie. En toe vergelyk hy dit soos, toe sê hy, julle gaan en julle maak julle vee, julle skape en julle beeste los en laat hulle drink op die Sabbat. Hy sê, losmaak, moes sy nie losgemaak word op die Sabbat van hierdie siekte, van hierdie oppression van die duivel nie. Hy het die gees van krankheid bestraf en toe sy genees. Daai gees is 'n klein gee. Dis 'n gees, dis 'n bose mag wat siekte bewerkstellig. Dis wie die duivel is, broers en susters. Hy steel, hy het gekom te steel, te slag en te verwoes. Die einde van daai versie het ek nie nou gesê nie. Die
die laaste deel van die versie sê Jesus, ek het gekom dat jy lewe en oorvloed kan hê. Jesus het gekom dat ek en jy kan hê. Die duivel het gekom te steel en te vat wat myne is, wat kosbaar is. Ek weet nie eens daarop ingaan nie. Daar is so baie areas wat ons in die verlede maar net aanvaar het. Dis maar reg. Ek wil nie daar in daai rigting gaan nie, maar dit is selfs die dood. Maar gaan nie nou so intoe nie. Hy het gekom te steel en te slag en te verwoes. Jesus het gekom en gesê, ek het gekom dat julle lewe en oorvloed van lewe kan hê. Hy het gekom om dit om te draai. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het gekom die werke van die duivel te verbreek. En dis wat daai versie ook sê, the spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach good news to the poor. Wat is die beste nuus vir 'n arme? You don't have to be poor no more. Jesus het dit moontlik gemaak, selfs vir die armes, om voorsiening te ervaar. En as jy die beginsels verstaan van die koninkryk en dit begin toepas, kan jy nie arm bly nie. Nou dit is 'n onderwerp op sy eie. Die woord van die Here, net so vir jouself. Een van die beginsels van die woord, hy sê gee en vir jou sal gegee word. Jy ontvang altyd meer terug as wat jy weggee. Is dit wat daar staan? Dis wat die selle saai en maai. Nou ek wil vir jou vra, hoe is dit moontlik om te gee en meer as wat jy gegee het terug te ontvang? En nou gee jy weer en jy ontvang meer terug. Hoe kan jy net stil staan op een plek? Werk daaiene vir my uit. Dis die beginsel van die woord. Sien, ons het nog nooit verstaan hoe werk hierdie beginsels nie. En ons het nog nooit ons geloof daarin opgebou nie. Dis dieselfde as 'n boer wat plant. Ek wil nou nie daarin gaan nie. 'N boer plant 1 mieliepit, wat kry hy terug? Ek praat van normale omstandighede. Party van julle sê, dit moet net reën. Anders kry jy nie veel terug nie. Maar normaalweg plant jy 1 saad en dit word vermenigvuldig. Dit, broers en susters, is 'n koninkryksbeginsel. Waarin ons geloof moet inbou. Om te verstaan hoe werk dit. Dis daarom wat daai ou, ek weet nie wat sy het, het was 'n Fransman. Hy het dit ontdek. En die Here het vir hom idees gegee en hy het hierdie grondverskuiwingsmasjinerie wat vandag gebruik word, het die Here vir hom die ontwerpe gegee, bonatuurlik. Hy het 'n beginsel toegepas. Hy het gesê, ek sal 'n tiende van my van dit wat ek kry, inkomste, sal ek is die Here se. Daar het 'n punt gekom waar die tiende wat van sy inkomste was van so aard dat hy gelewe het van 1/10 en 9/10 weggegee het. Soos wat dit vermenigvuldig het. OK. Ek wil afsluit. Julle sien, as 'n mens nou na hierdie dinge kyk, dan begin ek nou te verstaan. En dis een van die studies wat jy kan maak van hierdie gedeelte. In Handelinge 10 vers 38. As jy dit nou gaan bestudeer, dan sê hy, met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. En dan sê hy, en hy het goed gedoen, hy het rondgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duivel was. As jy daai woordjie mag gaan ondersoek, dan beteken dit autoriteit. So Satan
het een, is hy die koninkryk van die duisternis, hy is die hoof, die leier, die wat jy ook al wil noem, van die koninkryk van die duisternis. Die woord sê, ons is verlos uit die mag van die duisternis en oorgebring in die koninkryk van die seun van sy liefde. Nou kan ek en jy begin iets verstaan. Julle sien die woord van die Here sê, dink nou terug aan die verkoue, dink terug aan die griep, dink terug daaraan. Hoe voel jy? Nou sê die woord van die Here, op 'n stadium met Jesus sê, gaan, ek wil dit vir julle lees, Matteus 10 vers 7, gaan lees dit. Dit gaan nou daar opkom, 10 vers 7 en 8. Matteus 10, wanneer daar kom. Hy sê, en gaan preek en sê, die koninkryk van die hemele het naby gekom. Op een stadium het hy 'n duivel uitgedryf en vir die ou gesê, wanneer 'n duivel uitgedryf word, het die koninkryk van God naby gekom. Die koninkryk het gemanifesteer. Hier is 'n koninkryk van die lig wat gemanifesteer het, waar hier 'n manifestasie was van die koninkryk van die duisternis. Dit kan bose magte wees, dit kan siekte wees, dis alles deel van die koninkryk van die duisternis. Toe sê Jesus, as hy iemand vrymaak van die bose, het die koninkryk naby gekom. Nou sê hy hierso in vers 7, hy sê, gaan preek en sê die koninkryk van die hemel het naby gekom, maak siekes gesond. Wat gebeur wanneer jy bid vir 'n sieke en hy word gesond? Dis 'n manifestasie van die koninkryk van God wat hier voor jou gebeur. Dis God se koninkryk, sy heerskappy. Nou gaan jy terug na daai versie toe. Handelinge 10 vers 38. Nou sê hy het rondgegaan, goed gedoen, almal verlos en genees wat onder die mag van die duivel was, want God was met hom. So met ander woorde, wanneer genesing plaasvind, is dit 'n manifestasie van God se heerskappy. Dit is wie God is. Dis hoe sy goedheid geopenbaar word. Hy doen goeie dinge vir mense. Is nie hy wat mense siek maak nie. Nou, wat sê die woord van die Here? Die definisie, iets wat jy iets verstaan van die koninkryk van God, kry jy in Romeine 14 vers 17. Hy sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. En is gesê op grond van die agtergrond waarteen hierdie die konteks waarin dit geskryf is. Hy sê, maar dan kwalifiseer Paulus dit. Hy sê die koninkryk van God is geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. So as ek die simptome het van 'n siekte, wat dit ook al is, kopseer of wat ook al, en genesing tree in, wat het ek? Vrede en blydskap. Dis 'n manifestasie van sy koninkryk. Wat het ek nie as ek onder daardie simptome is nie? Jy's opprest. Daar is nie blydskap en vrede nie. Dis hoe eenvoudig dit is, broers en susters. Dit is die eenvoudigheid van die evangelie. Dis wat Jesus vir ons verkry het. Dit is wat hy verdien het aan die kruis vir jou en vir my. Nou baie keer dan sê mense, maar daar's vir my gebid en almal het vir my gebid en ek word nie gesond nie. Dis 'n ander storie en ek gaan daaroor praat dalk volgende week. Hoekom vind genesing nie plaas nie? So ons sal daarby uitkom. Maar weet julle wat die laaste deel en dis waar ek wil, die laaste versie wat ek wil lees. Jy sien, hy sê, Jesus het hierdie dinge gedoen, omdat God met hom was. En dan lees ek aan die einde van Markus 6, 16. Toe Jesus alreeds opgevaar het na die hemel en hier die disippels gegaan en die woord verkondig, sê hy, vers 19 van Markus 16, sê hy, en 20 is die twee versies. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Maar hulle het uitgegaan, die disippels, en oral gepreek
Hulle het gegaan en die woord verkondig. Onder andere wat ek vanoggend met julle gedeel het. En luister hierna. En die Here het saamgewerk met die tekens wat daarop gevolg het. Ek wil vir jou sê, gaan en gaan vat hierdie vers en sê, die Here het saamgewerk. Ja. Met tekens en wonders. Hulle het die woord gepreek, sê, dis wat Jesus kom doen het, hy die werke van die duivel kom verbreek, en toe, hulle sê, okay, kom, laat ons vir julle bid. En die Here het saamgewerk. Hy was daar, deur die werking van sy gees, en almal genees, wat onder die mag van die duivel was. Die Here het saamgewerk. As die Here siek maak, hoe kan hy saamwerk? Ouens, dis die hart van die Vader. Dis die hart van ons hemelse Vader. Dis hoekom Jesus soveel tyd aan genesing gespandeer het. En nou wil ek liefste net daar stop. Anderster gaan ek nog 'n rukkie aan. Maar ontvang die woord van die Here. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, dankie dat ek weet dat u woord sê dat as ons u woord die waarheid verkondig, werk u saam deur die tekens wat daarop gevolg het. U gee getuienis aan u woord. U gee getuienis aan die woord van die waarheid. So Vader, dis my verwagting, dat daar selfs uit dit wat ons vandag geluister het en gehoor het, uit die woord uit, dat daar tekens gaan wees, dat u gaan saamwerk, dat daar getuienisse kan wees van genesing, wat plaasgevind het. Ek eer u daarvoor. Ek dank u daarvoor.